meeste mense glo dat hulle stemme nie eintlik 'n verskil maak nie, want ons het nog nie daai verandering gesien nie, maar dit doen eintlik. Met vryheid kom verantwoordelikheid. En dit is nie amper vir my nie eers 'n opsie of jy stem of nie stem nie, dis 'n verantwoordelikheid. Ons lewe in twee wêrelde. Die een is ryk, die een is arm. Sommige het, sommige het nie. Sommige het sekere dae, sommige het ander dae nie. Dis tussen ons, Woensdagmiddag 17:30 net hier op Kyk Net en Kie.